Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met julle te kan betree met 'n gebed. Soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie dag op die regte noot en bid lekker saam. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanoggend. Aan U alle eer, lof en heerlikheid vir 'n nuwe dag in ons lewens toegevoeg. Dankie Here dat ons gespaar is om hierdie dag te betree. Vader, ek bid vir my boetie en sissa dat hulle dag gevul sal wees met sukses. Here, ek bid vir voorspoed in hulle arbeid. Here, dit wat in hulle hande geplaas is om mee vandag te werk, bid ek, Here, dat hulle die vrugte sal pluk daarvan. Liewe Here, dat dit 'n goeie oes sal lewer in Jesus naam. Dat hulle sal uitkry wat hulle insit in Jesus naam. Ek bid, Vader, dat U asseblief vir elkeen sal insig gee vir hierdie dag. Ek bid vir innerlike versterking in die naam van Jesus Christus. Vader, sal U asseblief ook dan vir elkeen beskerm, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen vandag in Jesus naam. En Here, dan is my hartsgebed vanoggend. Liewe Here, waar dienslewering so swak geword het in ons land, wil ek bid, Here, dat dienslewering weer op die standaard kan kom wat dit was. Here, dat mense weer kan trots wees op hulle werk. Asseblief, Here, dat mense weer daai mindset sal hê van, liewe Here, hulle is aangestel om 'n diens te lewer en, liewe Here, hulle is afhanklik van kliënte en daarom, Here, moet hulle die kwaliteit diens lewer, liewe Here, wat hulle kliënte na verlang, soos wat hulle verlang na 'n goeie diens, so bid ek dat hulle ook 'n goeie diens sal lewer. En Vader, waar daar mense is wat regtig dienslewering se naam hoog hou, Here, sê ek vir U baie dankie vir hierdie mense wat 'n voorbeeld is. Mag hulle nooit, maar nooit hulle dryfkrag verloor om aan te hou die diens lewer waarvoor hulle geroep is nie. Asseblief my Vader, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself, wees geseënd, tot vanaand toe. Totsiens julle.